Hi, goeiemôre. Baie welkom by ons bespreking vir hierdie week se les, vir vandag se les. Ek sien ons het 'n internetprobleem. Ek weet nie, vanmôre het ek glad nie internet gehad nie. Ek kon die probleem oplos. Maar sien ek die frame rate is weer te laag vir een of ander rede. So ek hoop u kry hierdie uitsending. Ek het weer hier so ook kyk. Op YouTube is ook een probleem. Hulle sê error, YouTube is not receiving enough video to maintain smooth streaming. So ja, goeiemôre Esmeralda. Ek hoop julle kan my hoor. Dit lyk nie of ek of julle my kan sien of hoor hierdie kant nie. Want hy sê nog steeds connecting to live video op Facebook. So ai, laat ek maar kyk of ek hom miskien nie so kan record, terwyl ek hom, toch die opvangs is goed, alles is goed. Laat ons maar kyk hoe ver ons kan kom. Ek hoop my bid maar dat u hom daar kry. Ons is hierdie kwartaal, in hierdie laaste daar, die boodskap van die Hebreërs, en ons is al reeds by les 9. En les 9 se opskrif is Jesus die volmaakte offer, en vandag, maandag 21 februari, verskillende soorte offerandes. Hierdie weekse skriftuur vind ons in Hebreërs 10 vers 14, en die nuwe lewende vertaling lees dit soos volg: deur die een offer het hy die wat vir God afgesonder word, vir altyd volkome van sonde vrygemaak. Hebreërs 10 vers 14, ek lees weer: deur die een offer het hy die wat vir God afgesonder word, vir altyd volkome van sonde vrygemaak. Hebreërs 10 vers 14. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nagrus waarin U ons behoed en bewaar en beskerm het. Vir hierdie nuwe dag, Heer, loof en prys die grote naam, Here, vir al die goedheid wat U elke dag op ons uitstort. Hemelse Vader, ons sit nou weer met 'n probleem met die internet. Ag Heer, ons bid U asseblief dat U ons sal help, dat die probleem vir ons sal oplos, so dat hierdie prachtige boodskap van vandag se lesie toch kan uitgaan. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Ek wil jy net herinner, druk asseblief die duimpje knopje en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief die met jy vriende, en as jy dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knopje en ook die klokkie, so dat jy in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Daar is hy, maandag 21 februari, verskillende soorte offerandes. Ek sukkel nog steeds met die internet. Hulle vra ek moet dit refresh. Laat ons kyk wat maak as ek dit refresh. En hierso by, YouTube lyk my, dis daar ook 'n probleem, maar hulle gee nie vir my opsie om te refresh nie. So ons hoop maar, hy skop in. Ai, dit is jammer, maar ek is besig om dit op te neem, so as ek nou hier klaar is en ek sien dat dit nou nie live gegaan nie, dan gaan ek dit oplaai op YouTube en ook op Facebook. Baie mooie lesie wat ons vandag het, maandag 21 februari, verskillende soorte offerandes. As ons na die lesie toe gaan, begin die lesie hierso met hierdie volgende. Dit sê, Jesus se dood het vergifnis of versoening van ons sondes voorsien. Die kwytskelding van ons sondes behels egter baie meer as bloot die kansellasie van die boete vir ons oortreding van die verbond. Dit behels nog ander belangrike elemente. Dit is waarom Israel 5 verskillende soorte offerandes gehad het. 5 verskillende soorte offerandes. En dan sê die lesie vir ons hier so, elke offerande was nodig om uitdrukking te gee aan die ryk betekenis van die kruis van Christus. Nou ons gaan kyk na daardie 5 offerandes en wat dit beteken in die Nuwe Testament. Dit is my baie interessant, ek hou daarvan om so die Ou Testament te vergelyk en te sien hoe dit in vervulling gekom het in die Nuwe Testament. Maar eerste vraag hulle vir ons, lees Efesiërs 3 vers 14 tot 19. En hulle vraag, wat het die gebedsversoek van Paulus namens die gelowiges behels? So hierdie is wat Paulus sê wat hy bid, en wat behels hierdie gebedsversoek namens die gelowiges? Kom ons kyk gou-gou. Efesiërs 3 vanaf vers 14 tot by vers 19.
Om hierdie rede buig ek my knie voor die Vader van ons Here Jesus Christus, van wie elke geslag in die hemel en op aarde sy naam ontvang, dat hy aan julle mag gee na die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word deur sy gees in die innerlike mens, sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is, en julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte en lengte en diepte en hoogte is, en die liefde van Christus te ken, wat die kennis oortref, sodat julle vervul kan word tot al die volheid van God. Goed, dan kyk ons na hierdie vyf verskillende offers, wat Israel gebring het, en hoe dit wys naar Jesus toe. So die eerste ene is die brandoffer. Nou in die brandoffer, ons vind het in Leviticus hoofstuk 1, het die hele dier was verbrand gewees op die brandofferaltaar. Die hele dier was verbrand gewees, daar moes niks oorgebly het nie. En natuurlijk het dit Jesus voorgestel en sy lewe, wat vir ons verteer is, en Jesus se volkome ontlediging van homself. Omdat dit waaruit Jesus bestaan het, hy was wat God was. Hy het vlees en been geword soos ons, het mens geword. En dit het hy volkome geword, het hom volkome ontledig. Die lesie sê vir ons, alhoewel hy God se gelyke was, moes Jesus homself ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem. En dis geneem uit Filippense 2 vers 5 tot 8, en ons gaan nie dit nou kyk nie, lees nie. Een van my gunsteling gedeeltes, ons gaan na die volgende ene toe, spysoffer. Die spysoffer was 'n geskenk gewees, dit was 'n blyk van dankbaarheid vir Godse voorsienigheid. Nou dit het Jesus natuurlik verteenwoordig. Jesus as die brood van die lewe, deur wie ons ook die ewige lewe het. Johannes 6 vers 35 sê Jesus, en Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe, wie na my toe kom sal nooit honger kry nie, en wie in my glo sal nooit dors kry nie. En dan die dankoffer, nou die dankoffer was 'n gemeenskaplike maaltyd gewees, en dit was wat gevier was saam met jou vriende en familie, om die welsyn te vier wat deur God voorsien is. Nou, dit het Christus voorgestel weer eens, en sy offer het vrede vir ons gebring. Dit beklemtoon ons behoefte om deelgenote aan Jesus se offer te wees. Met ander woorde, om deel te hê aan hierdie gemeenskaplike maaltyd wat Christus is, en om hom dan met ander ook te deel. Ja, hulle sê ons moet kyk na Johannes 6 vers 51 tot 56, maar ek gaan vir tydsonderhalwe net 51 lees, want dit som alles somme mooi op. Dit sê, ek is die lewende brood wat uit die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy lewe tot in ewigheid, en die brood wat ek sal gee, sal my vlees, is my vlees, wat ek vir die lewe van die wêreld sal gee. En natuurlik nie letterlik om die Here se vlees te eet nie, maar natuurlik geestelik. En dan die sondoffer. Die sondoffer was boetedoening of versoening vir ons sondes. En hierdie offer het die rol van bloed. Die bloed het ook 'n baie belangrike rol gespeel en is beklemtoon. Die bloed wat natuurlik die lewe voorstel, soos wat dit vir ons sê, in die bloed is die lewe. En dan om verlossing van sondes te voorsien. Nou dit het vooruitgewys na die bloed van Jesus, wat ons verlos van ons sondes. Matteus 26 vers 28 lees ons, want dit is die bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie uitgestort word tot vergifnis van sondes. En dan die skuldoffer. Nou die skuldoffer het vergifnis voorsien in gevalle waar haar vergoeding moontlik was, skadevergoeding. En dit help ons om te verstaan dat Godse vergifnis ons nie vrystel om ons verantwoordelikheid om vergoeding of restitusie nie. Die lesie sê, die offerandes in die heiligdom leer ons dat die ervaring van verlossing meer behels as bloot die aanvaarding van Jesus as ons plaasvervanger. Ons het ook nodig om van hom voedsel te kry, om sy seëninge, sy guns met ander te deel en vergoeding te bied aan hulle teenoor wie ons verkeerd gedoen het. Jakobus 5 vers 16 sê dit so mooi, bely mekaar julle misdade en bid vir mekaar
zodat jullie gezond kan worden. Is daar iemand met wie jij moet rechtmaken? Dit is niet net genoeg dat onze Heere aanneem als ons persoonlijke verlosser nie, en dat ons zijn vergifnis ontvang nie. Ons moet ook recht maken waar dit natuurlijk moeilijk is om recht te maken. Nou, die lesie hier in die begin, die eerste brandoffer, praat van die opoffering wat die Heere gedoen het, volkome opoffering, wat beskryf word in Filippense 2 vers 5 tot 8, en dit is waarmee ek vandag graag wil afsluit. Kom ons lees hierdie gedeelte, en mag die Gees gee dat ons weer een kykie sal kry oor die grootheid van hierdie offer wat vir ons gemaakt is. Filippense 2 vers 5 tot 8, en ek lees hier die Nuwe Lewende Vertaling uit. Julle gesindheid moet soos Jesus Christus sin wees. Alhoewel hy self God was, het hy nie vastgeklou aan die goddelikheid wat hom toekom nie, maar hy het het prys gegee, hy het 'n slaaf geword en aan mense gelyk geword. En toe hy as mens geleef het hy homself nog verder verneder, deur tot die dood toe gehoorsaam te wees, ja, die dood van die kruis, of ja, tot die kruis dood toe. Kom ons bid saam. Hemelse Here, wat een prachtige uitdrukking van u groot liefde vir ons. Toch, Here, kan ons nie die volle daarvan begryp nie. Maar Here, dit wat die Gees in ons openbaar, ons wil die loof en prys, en die dankie sê, Here, dat u vir ons so lief is, dat u vir ons so lief was, en altyd sal wees. Baie dankie, Hemelse Vader, dat u bereid was om u grootste geskenk in die heelal vir ons te gee. Die enigste een wat u was. Dat u hom vir ons gegee het, dat hy vandag vir ons kan intree as ons broer. Ag Here, help ons asseblief om waardig te wandel die offer wat u vir ons gegee het. Hemelse Here, help ons asseblief om in Jesus se voetspore te kan volg. Here, sodat u gesindheid deur ons kan vloei na ander mense toe, en ander mense ook hierdie bron van liefde, vreugde en geluk kan ervaar, en ons hoop kan wees op die dag wanneer Jesus ons kom haal. Ons dankie en ons loof u. Dankie Vader, in Jesus se naam. Amen. Baie dank dat julle saam ons ingeskakel het. Ek sien daar is nog steeds probleem op Facebook. Ek weet nie hoeveel van dit julle hoor nie. Die een persoon het gesê, I can hear and see you. Esmeralda, baie dankie. Kom ons kyk daar op YouTube. Ai, dit lyk ook nie of daar enig iets gebeur nie, maar ek sal nou kyk, en as alles nie deurgegaan het nie, sal ek het vir u oplaai, want ek is besig ook om dit op te neem op die program. Maar baie dankie dat u saam ons ingeskakel het. Bid asseblief vir ons dat die duiwelse bande gebreek sal word sodat ons hierdie bediening kan uitdra. Tot volgende week. Tot morgenoggend mag die Here julle seën.